Goeiedag, dit is vandag Dinsdag 15 April. Ek gee jou weer 'n oomblik om stil te word. Miskien wil jy die pause-knoppie druk en net so 'n oombliekie stil word by die Here. Ek lees vir jou vandag Psalm 63 vers 8 en 9. Want U was vir my tot hulp en in U skaduwee van U vlerke jubel ek. My diepste wese is aan U verknog. U regterhand ondersteun my. Psalm 63 is een van die mooiste en die intiemste gedigte van Dawid, wat sy diep geestelike verhouding met God openbaar. Die Psalm is baie persoonlik en op God alleen gerig. Dawid was in die woestyn en ver van die heiligdom, waar hy die teenwoordigheid van God kon indrink in die eredienste. Hy mis dit nou geweldig, waar hy moes gevlug het vir Absalom en kon nie meer in die tempel aanbid nie. Sy siel voel binne soos die omstandighede buite hom. Dis woestyn, dit is dor, dis 'n land sonder water en beeld die geestelike droogte in sy siel kragtig uit. Sy siel verlang daarna om die teenwoordigheid van God te ervaar, soos hy gewoond was. Selfs in sy fisiese omstandighede wil hy die teenwoordigheid en gemeenskap van die Here duidelik beleef. Sy siel is verskeur oor die feit dat sy eie seun sy koningskap bedreig en dat baie van sy onderdane maar te gretig was om teen hom op te staan. Die onbetroubaarheid van mense naby hom, sy ondersteuning, maak dat hy nog meer na die standvastigheid van God se betroubare liefde verlang. Daarom soek hy in gesprek met God die belewenis van 'n innige verhouding met God en om sy blydskap in God alleen te vind. Dawid gebruik sterk, baie intieme woorde. My siel is aan U verkleef. Hy bedoel, ek hou aan U vas. Oral waar U gaan, gaan ek agter U aan. Soos 'n baba diertjie wat aan sy ma vasklou en oral saam gaan waar sy ma gaan. So is Dawid verknog aan die Here. Juis in lydenstyd wil ons vasklou aan Jesus ons Verlosser. God het al sy majesteit, heerlikheid en krag in een bron geplaas, Christus. Hou jy werklik vas aan God of steun jy op jou eie kragte? Is jy in jou diepste wese verknog aan die Here? God hou daarvan dat ons aan hom vashou as ons bron van hulp. Hy hou van 'n hart wat hom najaag en tot hom roep. Juis omrede hy nader aan ons wil wees, het hy sy eie seun na die wêreld gestuur vir ons verlossing. Verbind jouself weer opnuut in lydingstyd om verknog te wees aan die Here, om aan God vas te hou, om hom met jou hele wese te soek. Kom ons bid saam. Here, U heerlikheid is te groot om dit te laat verbygaan. Ek hou vas aan die hoop wat U vir my gegee het. Hoop vir my genesing, vir transformasie, vir U teenwoordigheid in my lewe en in my wêreld.